Hallo, welkom in Groenland. Hallo. Ek bly in 'n piep piep klein dorpie. Hier kom nooit vreemde mense nie, ja, maar dis so lekker om julle te sien. Wat is jou naam? Ek is Lilo. Wat is jou naam? My naam is Disco en dit moet my vriende. Minky? Hallo. Lolos? Hallo. En Letty? Hallo. Minky, wys vir haar die foto. Lilo, ons is op soek na hierdie musiekkussie. Het jy dit al ooit gesien? Ek het. My eie pa het dit van ver af gebring. Regtig? Het jy dalk 'n tweeling sussie? Ja, ek het. Hoe het jy geweet? Die mandjie man het vir ons die leidraad gegee. Jy is die persoon wat ons soek. Sjoe, ek? Kom ek vertel gou vir julle. Toe ons klein was, ek en my tweeling sussie. Wat gaan die was die ballerina poppie vir ons die mooiste, ooiste speelding. O, oh, sy was so mooi. Dis daarom geluk dat ons jou kon vind, Lilo. Kan ons dalk die musiekkussie sien? Nee, ongelukkig nie. Oh. Nee, hoekom nie? Want ek het dit vir my tweeling sussie gegee toe sy en haar man Amerika toe getrek het. Hulle bly in New Orleans. Ja. Ag julle, ek mis haar verskriklik baie. Sjoe, Lilo, dis verskriklik ver. Hoorie, het jy nie miskien vir ons 'n telefoonnommer vir haar nie? Nee. Maar ek het 'n foto. Met 'n adres agterop. Baie dankie, Lilo. Dit is 'n leidraad wat ons baie gaan help. Wat is jou sussie se naam? My naam is Lilo en my tweeling sussie is Lili. Kom, kom, kom. Ek gaan wys gou vir julle ons dorpie. Wil julle sien? O, ja! Dit sal baie lekker wees. Dankie, Lilo. Waar gaan Lolos die kussie opspoor? Kom vind uit saam met al die ander maatjies op Lolos se nuwe app. Lolos Wolkie, nou beskikbaar op Google Play.